En ek wonder hoeveel van hierdie vervolgings wat plaasvind, hierdie uitlatings wat deur sekere groeperings gemaak word, het ook ondersteuning, ekskuus tog, ondersteuning gekry van hierdie USAID. So wie het almal geld in Suid-Afrika ontvang en van wanneer af? Hoeveel geld het voor 1994 die land ingevloei, die omkoopgeld, die verraadgeld, en hoeveel geld het sedertdien ingevloei en hoeveel geld het ingevloei sedert die regering, die Israeliese regering aangekla het in die Wêreldhof in Den Haag en na die uitbreek van die oorlog in Oekraïne, waar die ANC-regering openlik hulle self agter die Rusland komponent geskaar het.